Hallo maatjies. En hier is hy nou, 'n eksperiment. Eksperiment. Dit beteken ietsie wat ons kan doen wat 'n gevolg gaan hê wat ons kan raak sien. Iets wat gaan gebeur wat baie interessant is. En dit is ook met 'n blommetjie, want ons leer mos nou van my tuin. Juffie vra vir mamma, of ja, dat jy vir mamma vra om vir jou sommer vinnige blommetjie te teken. Dit kan enige blommetjie wees met ronde blaartjies of spitsblaartjies en dan kleur jy, Klasie, vir juffie daai blommetjie in. O, ek is seker julle kan. Julle kan dit met enige iets inkleur. Kleur al sy blaartjies in. Soveel as moontlik verskillende kleure soos die reënboog. En dan noem jy sommer die kleure terwyl jy dit doen. En as jy klaar jou mooi blommetjie heeltemal ingekleur het, vra vir mamma of sy jou sal help om hom uit te knip. En as jy hom klaar uitgeknip het, hierdie is 'n bietjie 'n moeilike knipwerkie, dan het jy jou blommetjie. Nou gaan ons sy blaartjies toevou, want juffie wil vir julle wys wat gebeur met hierdie blommetjie as hy nat word. Nou weet julle, dis die eksperiment. Ons vat 'n bietjie water en gooi dit sommer in 'n bordjie of 'n pieringkie. En dan sit ons ons toegevoude blommetjie daarin. En Klasies, wat dink julle gaan gebeur? Dink 'n bietjie. Dink julle hy gaan verdrink of sink of nat word of opvrommel en skeur? Raai wat gaan gebeur, Klasies? Juffie wil vir julle wys. Kom ons loer. As ons hierdie blommetjie in die water sit, gaan die water, die papier, die water optrek. En soos wat die papier versadig word van die water, word die papier, sit dit uit en die papier word vetter en vetter. En soos wat die papier vetter word, wat gebeur met ons blommetjie? Kyk wat sien juffie. Ek gaan sommer so lank hierdie enetjie ook daar neersit. Hy is 'n bietjie vinniger. Wat gebeur met ons blommetjie? Kan julle sien, Klasies? Wow! Soos wat hy hierdie enetjie vat 'n bietjie langer, maar hy gaan ook 'n kansie kry. So maak ons blommetjie oop. Kom ons haal hierdie enetjie bietjie uit, laat die ander enetjie 'n mooi kansie kan kry. Vasplak nie. Ok, hierdie blommetjie kan maar 'n bietjie wag. Juffie het al met hom geoefen. Maar hier is hierdie blommetjie van ons besig om oop te gaan. Soos wat hy in die water lê, maak hy oop net soos 'n waterlelie. En dan onthou ons sommer alle plante en alle blommetjies en alle bome het water nodig om te kan lewe. En dan kan hulle mooi oopmaak. O, kyk hoe mooi maak hy oop. So, ons gaan vir hom net so oomblikkie wag en kyk wat gebeur. Nou, pos maar. Sien julle, Klasies? Stadig maak hy oop. Daar's nog net twee blaartjies wat moet oopmaak. En as hulle genoeg watertjies kry, gaan daai tweetjies ook optel. O, en dis 'n baie lekker eksperiment, want weet julle wat? As julle blommetjie klaar oopgemaak het, al sy blaartjies, dan kan julle julle blommetjie net so in die sonnetjie sit, dan word hy droog. En dan kan julle weer die eksperiment doen, oor en oor met dieselfde blommetjie. En elke keer sal hy vir julle oopmaak. Kom jou laatslaperblaartjie, maak vir ons oop. Maak vir ons oop. Daar sy. Geniet dit, Klasies, en geniet dit om te eksperimenteer.